Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is by nuwe kwartaal, tweede kwartaal van 2020. En hierdie kwartaal kyk ons nou hoe om die skrif te interpreteer. En geen wonder nie, want daar is oor die 30.000 Christen denominasies en elkeen vertolk interpreteer die Bybel anderster. Groot verskille in leerstellings en hoe dit verstaan word. En toch is daar net een Bybel. Hierdie kwartaal gaan ons bietjie meer leer oor hoe om die Bybel te interpreteer, waar die Bybel vandaan kom, wie het op geskryf, hoe moet hy verstaan word. Hierdie spesifieke week, les 1, kyk ons na die uniekheid van die skrif, die uniekheid van die Bybel. En ons geheeteks is in Psalm 119 vers 105, wat sê, U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Nou, die Bybel, is hy uniek? Daar is baie ander geskrifte wat geskryf is deur die jare, van tot 800 voor Christus, wat godsdienstige boeke is. Wat maak die Bybel so uniek? Wel, die Bybel bestaan uit 'n aantal van 66 boeke, geskryf oor 'n periode van 1500 jaar, op 3 verskillende kontinente. Die mense wat die Bybel geskryf het, verskil van mekaar, sy agtergrond, party het groot geword in die paleis, party het groot geword as skaapwagters, hulle het mekaar nooit geken van die meeste van die skrywers nie, en toch praat die Bybel asof hy uit een stem uitpraat. Nog een verstommende ding is, so ver bekend is, was die Bybel die eerste boek wat ooit vertaal is, wat ooit gedruk is op 'n pers. Dit is ook die nommer 1 verkoper van alle boeke, van alle tye tot vandag toe. Tot 95% van die mense op die aarde vandag besit en lees die Bybel. Daar is geen ander boek wat kan kers vashou by die Bybel, wat hierdie dinge aanbetref. Maar, daar is soveel meer wat die Bybel uniek maak. En hierdie week gaan ons spesifiek daarna kyk. Ons gaan nou kyk na Sondagse gedeelte, wat Marietjie vir ons gaan aanbied. Marietjie, vertel 'n bietjie vir ons, Sondag, die lewende woord van God. Reg, Sondagse gedeelte, 29 Maart. Die opskrif hierso is die lewende woord van God. Nou, die belangrikste woord wat iemand gewoonlik sê, is gewoonlik die laaste woorde wat hulle sê. En nou hierso kan ons sien dat Moses het in Deuteronomium 31 vers 30 tot Deuteronomium 32 vers 43 sy laaste woorde gewees voor sy dood was 'n lied wat hy aan die volk oorgedra het. Die gedeelte wat hulle hier wil hê ons moet lees is Deuteronomium 32 vers 45 tot 47. En die vraag wat hulle vir ons hierso vra is, hoe beskryf Moses die woord van God en die krag daarvan in die lewens van die Hebreërs waar hulle op die punt gestaan het om die beloofde land binne te gaan. En ek gaan gou vir ons lees, dis Deuteronomium 32 vers 45 tot 47. En toe Moses met al hierdie woorde die hele Israel klaar toegespreek het, sê hy vir hulle, gee ag op al die woorde waarmee ek julle vandag waarsku, dat julle dit jul kinders beveel om al die woorde van hierdie wet sorgvuldig te hou. Want dit is geen vergeefse woord van julle nie, maar dit is julle lewe. En deur hierdie woord sal julle die dae verleng in die land waarheen julle deur die Jordaan trek om dit in besit te neem. Nou, hierdie woorde wat Moses tot hulle spreek is, hierso in hierdie gedeelte bevat 'n baie sterk vermaning, kan ons sien hierso. En hierso praat die Here deur Moses hierso met die volk, met sy volk. Sodoende wou Moses ook hulle aandag dring, dat hulle dit by hulle opbring, dat hulle moet hulle aandag meer sit op God en sy wil vir hulle lewens, dat hulle daarop moet fokus. En deur hierdie woorde dan vir hulle kinders oor te dra, dit vir hulle kinders te leer en oor te dra, sou hulle so seker maak, dat die woord van God dan ook so Godse verbond en sy verlossingsplan aan die daaropvolgende geslagte sou deurgaan en dat het sou deurgegee word. Nou,
ook iets belangriks waarop ons moet let, wat die lesse vir ons die lesse sê, is dat nie enige woord hier gekies kon word nie, maar dat soos wat het in Deuteronomium 32 vers 36 sê, al die woorde van hierdie wet sorgvuldig moes bewaar word. En dit is 'n baie belangrike ding, dat het woord vir woord dit sorgvuldig bewaar moes word, want het is baie maklik om dinge te verdraai. Ek meen, as 'n paar woorde verdraai anders gesê kon word, dan kan iemand sê, nee, maar dis nie wat dit beteken nie, dis wat dit beteken. En daarom het God gesê, dat het sorgvuldig, al die woorde van hierdie wet, sorgvuldig moes bewaar word. En aan die einde van die aardse geskiedenis, sal Godse volk die hele skrif getrou gehoorsaam. En, het sal die mense wees, wat die gebooie van God bewaar, en die getuienis van Jesus Christus getrou sal hou. En ons kan daai gedeelte in Openbaring 12 vers 17 kry. Nou, hierdie laaste, die mense, Godse volk wat in die laaste, in die geskiedenis van die aarde, gaan lewe, sal getrou aan die leer van die Bybel bly. Want, nie net omdat dit 'n voller lewe op hierdie aarde vir ons kan bied nie, maar ook omdat dit 'n ewige eindbestemming het. En dit is om die plek wat Jesus vir ons voorberei het, in besit te neem. Die tweede vraag wat dan hierso op sondagse gedeelte is, die wat hulle wil hê ons moet lees, is Johannes 1 vers 1 tot 5 en vers 14 en dan Johannes 14 vers 6. En dan vraag hulle, wat leer hierdie verse ons oor Jesus en die ewige lewe? En hoe word die woord wat vlees geword het met die openbaring en inspirasie van die skrif verbind? En ek lees dit vir ons, dis Johannes 1 vers 1 tot 5 en dan vers 14. En in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mens. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En dan vers 14. En die woord het vlees geword en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou. 'N heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. En dan die tweede gedeelte is Johannes 14 vers 6. Johannes 14 vers 6. En ek lees vir ons. Jesus antwoord hom, ek is die weg, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus is die middelpunt en die doel van die hele skrif. Sy vleeswording as die Messias was die vervulling van die belofte van die Ou Testament. En die gedeelte, daar's 'n gedeelte hierso by Sondag, die heel laaste paragraafie, wat vir my baie mooi was, wat ek het graag vir ons wil lees. Dit sê, omdat hy geleef, gesterf en opgestaan het, word nie net die skrif daardeur bevestig nie, maar veel meer. Die groot belofte van die ewige lewe in 'n hele nuwe bestaan. En ek dink dit gee vir ons 'n baie groot hoop om te weet dat God het al hierdie dinge deurgegaan vir ons en daarom het ons hoop. En dit bring ons by dan die onderste vraag wat sê lees Deuteronomium 32 vers 47. Hoe het jy self die waarheid oor die gehoorsaamheid aan God se woord, geen vergeefse woord vir julle is nie, ondervind? Waarom is geloof in God en gehoorsaamheid aan sy woord nooit te vergeefs nie? En ek dink my antwoord daarop sal net wees dat God is getrou. Reg deur die geskiedenis kan ons sien, God is getrou aan sy woord. As hy sê, dan is dit. Ons kan vertrou in God, want hy is getrou. Ja nee, daai laaste vraag is 'n baie goeie vraag en ek moet sê, waar het vraag, waarom is geloof in God en gehoorsaamheid aan sy woord nooit te vergeefs nie? Ek het in my eie lewe ervaar, Marietjie, dat die woord van God al vir my baie, baie deure oopgemaak het. Daai gedeelte van Psalm 119 vers 99 wat sê, ek is slimmer as my onderwysers. Dit is so waar die woord van God 'n mens verstand en insig gee. Want as vanaf ek begin het om die Bybel te lees, wat ek begin kop kry het. Ek was so in die wêreld, ek was so rigtingloos geweest totdat ek begin het om die Bybel te studeer
En toe te begin verstand kry, begin rigting kry in my lewe. So ja, ek kan getuig van dit definitief. Kom ons gaan nou na maandag toe en dan vra ons vir Rian. Rian, deel met ons maandagse gedeelte. Maandag, baie mense vra wie die Bybel geskryf. Is dit deur een persoon geskryf wat soos wat ons met vandagse moderne boeke sien, een persoon skryf en hy skryf basies in sy boek, sy opinie, sy sienswyse in wat hy aan die mense wil oordra, waar die Bybel heeltemal verskil van ander boeke ook, is die feit dat ons sien dat die Bybel deur verskillende mense geskryf is, verskillende, nie net verskillende mense nie, maar verskillende stande van waarin hulle geleef het, soos, weet, dit is nie 'n dokter of professore wat dit geskryf het nie, alhoewel daar was konings wat daaraan geskryf het, daar was heidense konings wat daaraan geskryf het, wat hulle oorgegee het aan die Here, daar skaapwagters wat dit geskryf het, maar daar was ook dokters, daar was gewone mense, soos wat ek en jy is, wat hierdie geskryf het, en maar toch is die boodskap wat ons in die Bybel kry, hardloop die een lyn daardeur, en dit is oor Godse liefde vir die mens, en hoe God sy kerk lei en sy kerk beskerm. As ons net gaan kyk na die tekstverse wat hulle vir ons hier so gee, Exodus 2 vers 10, Amos 7 vers 14, Jeremia 1 vers 1 tot 6, Daniel 6 vanaf vers 1 tot 5, Matteus 9 vers 9, Filippense 3 vers 3 tot 6 en Openbaring 1 tot 9, en gaan net die eerste 4 gebruik, sien ons dat Moses was een van die skrywers van die Bybel, hy het in 'n paleis groot geword, en waar hy agterna later skaapwagter geword het, en toe die leier van sy volk geword het, onder leiding van God self, en dan Amos was 'n skaapwagter, wat die Bybel, wat ook Bybelboek geskryf het, Jeremia was een van die profete, hy was 'n jeugdige, hy was 'n jong seun, 'n seun van 'n priester, wat ook in ballingskap weggevoer word, so hy was 'n banneling, en dan sien ons dieselfde met Daniel is 'n banneling, was 'n jong seun weggevoer, is 'n banneling, en maar ook sy geskrifte, hy het later in die koninklike paleise gedien as 'n goewerneur en so aan, so is 'n heel verskeidenheid van mense wat die Bybel geskryf het, met verskillende agtergronde, ook in die Nuwe Testamentiese skrywer, as ons gaan kyk na Matteus, en daai manne, daar was skrifgeleerdes onder hulle, daar was gewone mense, vissermanne, en dan so aan, so dis verskillende mense wat het geskryf het, maar al hierdie mense is deur die Heilige Gees geïnspireer, hulle is deur God gebruik, maar die Heilige Gees het hulle geïnspireer wat om te skryf, en ek dink, David, soos jy, en ek wat preek in die kerk, en Marieke, ek glo jy ook, wat baie keer sabbatskool voorprogramme aanbied, weet die mens nie altyd wat jy moet gaan nie, en vir my is dit 'n vreselike ding, jong, ek, ander ouens worry nie, as hulle nie 'n ding op papier het nie, hulle hou daarvan om net daar voor te gaan staan, en dan, soos wat die woorde aan, aan hulle gegee word, of wat hulle voel hulle moet spreek, dan preek hulle, jong, ek kan nie so werk nie, ek wil iets op skrif hê, en dit is vir my baie moeilik om partykeer te besluit waaroor om te preek, en ek moet ook sê, daar hou ek van die Here se, en ek sê dit met alle respek, sy humor, ek het dit van die mense gesê, sy my laaste preek ook, ek het hoe lang gesukkel, en ek het nie geweet waaroor om te preek, en ewe skielik kom die gedagte by my op van die deur, en dis of die Here my daar gelos het, jy weet, jy moet nou preek oor die deur, nou wat preek jy oor die deur, en dan moet die mens begin soek, en dit is ook wat baie van die Bybel skrywers gedoen het, hulle het ander geskrifte ook ondersoek, gesien wat sê die en daaroor, en hulle het ondersoek ingestel, en dan het die Here hulle gelei na goeders toe, en baie keer so eenvoudige preek raak soveel mense aan, juist oor die eenvoud daarvan, want God gee die krag daaraan. Ek wil graag vir ons lees wat sê hier so Ellen White, hulle sê, God was tevrede om sy waarheid deur menslike werkte aan die wêreld te bring, en hy het self deur sy Heilige Gees die mens bemagtig en in staat gestel om sy werk te doen. Hy het die verstand gelei om te kies wat om te sê en waaroor om te skryf.
Die kostbare skat was aan die aardse werktuie toevertrou, maar toch nietemin vanuit die hemel toegerus. En weet jy, David, ek voel dieselfde soos ek gesê het wanneer ons gaan preek. Dit is ons wat skryf, ons skryf dit en ons bring nie voort die preek voor in ons gebruikstal. Jy weet, dit is jou manier van spreek en dit is wat vir my so mooi is van die Adventiste kerk. Jy weet, jy is nie in een kerk waar die een oor en oor die selle ou preek, die stemtoon preek nie. Dat is, as die ene preek, dan weet jy, jy kan dit te wachte wees. Jy weet, hierdie ou van slideshows, hierdie ou van dit, hierdie ou praat plat boere Afrikaans, hierdie ou praat een type hoor van een hoortaal, en dis die selle wat met die Bybel gebeur het, wat die Heere die Bybel geïnspekteer het. Alle ouwens het hulle eie unieke manier om een boodskap oor te dra, maar hulle is allemaal dier God geïnspireer, en dit is wat die woord dan ook so wonderlik maak. Die ondervraag hulle die vraag, so baie verskillende skrywers en so baie verskillende kontekste, en toch word die selfde God hier allemaal geopenbaar. Hoe help hierdie verbasende waarheid om die geloofwaardigheid van Godse woord te bevestig? Hier kan ek net sê vir my, as die speeder ook, jy weet, as jy weer mense kom, en jy moet verklarings vat oor een ding van een gebeurtenis, en allemaal sê alles precies dieselfde, dan kan jy weet, jong, hier is iets nie lekker nie, hierdie mense het voor die tyd gesit en sê, ons gaan dit en dit en dit sê. En die hove tel het ook op, die hove weet het ook al. Jy weet, as mense getuig, maar die een sê, een ding een bykie anders as iemand, dan weet jy, dis daar is een persoonlijke getuienis, want ons allemaal neem nie alles op die selle manier waar nie. En dit gee, al is al klein verskilliekies, maar die basislijn bly die selle, dan gee dit meer geloofwaardigheid. Anders saak is wat mense kom en allemaal precies die selle woord op die selle tyd gebruik, dan weet jy, hier is gekonkel en so aan. En in Godse woord sien ons dan ook hierdie, dat daar is verskille, maar dit is die grondbeginsel achter het alles bly die selle. Ja, Rian, hierdie laaste vraag is asemroer wat hoe al die skrywers kan skryf asof hulle uit een pen uitskryf. Dit is een van die groot wonders van die Bybel. En die dinge waar hulle skryf is so kontroversieel, maar toch weerspreek hulle mekaar nie. Dinsdag, leraar Kruik is weer by ons vandag. Ons het op landklas by ons gehad. Welkom, leraar Kruik. En leraar gaan vir ons dinsdag en woensdag doen. Baie dankie, David. Ek waardeer die geleentheid. Ek is Kruik, geseënde Sabbat aan allemaal. Ek doen dinsdag en woensdag. En voor ek daar begin, wil ek net sê wat vir my verskriklik belangrik is, is daar so baie weergawes van profesie in die Bybel, maar die Bybel verduidelik die Bybel. En as ons hierdie methode gebruik, dan kan ons nie verskillende weergawes van profesie hê nie, want geskiedenis en profesie sluit in by mekaar. So hierdie twee dae is verskriklik belangrik vir my. So ek spring in. We gaan net screen share met julle, net sien dat ek die regte ding deel, dat julle daar dinsdag kan sien, mooi, en dit sê daar die Bybel en profesie. Nou wat vir my belangrik is in profesie, daar is baie meer, wat ons nou oor gaan praat, maar Daniel 2, 7, 8 en 9 is verskriklik belangrik en het wys wat gaan gebeur in geskiedenis, dat die Messias gaan gebore word, dat hy vir ons gaan gekruisig word, en waar en wanneer die Antichrist gaan opkom in die geskiedenis. Maar om in te spring by die Bybelprofesie, dit delg nie daarin op, maar dit gaan op hierdie Bybelversie, sê so, en het sê daar in die middel, hier so, daar, sê dit, hoe openbaar die volgende tekstverse die omstandighede van die komende Messias. En julle kan die video pause en die Bybelverse self opsoek. Ek gaan net effens 'n kommentaar hier en daar gee. So vir Genesis 49, wat vir my belangrik was, daar is Jesus is van die stam van Juda. En
die Messias kom van die stam van Juda. En Juda het nie weggebrek soos Israel nie, dat is net iets interessant. En hy maak sy esel vast en dit word uiteindelik losgemaak en hy ry op die esel in Jerusalem in. Wat ek hieruit geleer het, ek het altyd gedink dat die esel, dat die donkie, is die nederige dier in vergelyking met die perd, waar die perd is vir oorlog. Maar die esel is gery deur mense wat 'n hoë rang gehad het. So, dit is belangrik daar. Nou, in Psalm 22, hulle verdeel my klere onder mekaar. En dit is precies wat hulle met Jesus gedoen het. Jesaja 53, 'n man van smarte, die hele hoofstuk van Jesaja 53, is vir my verskriklik mooi en wys na Jesus wat die Messias is. Dit sê ook dan Jesaja 53, deur mense verlaat, en hy het ook vir ons sy krankhede, ons krankhede op hom geneem, soos as een mens verslavend is, of wat ek al, of siek is, of wat ek al jou probleme is, dan Jesus het al die krankhede op hom geneem. En hy is vir ons oortredinge ook deurboor, en dit sê dit in Jesaja 53, wat Jesus wel deurboor is vir ons oortredinge, so dat ons eendag in sy koninkryk kan wees. En dan kom ons by Daniël 9, nou die hele Daniël 9 is mooi, maar die laaste stuk waar dit praat van die 70 week profesie, is verskriklik interessant vir my. Nou baie mense, en baie kommentare, nie Adventiste kommentare, sê dat hulle nie van die jaardag begin sal hou nie, okay, maar hulle gebruik het in teendeel. Want as jy kyk, die eerste 69 weke kom hulle tot by die Messias uit en hulle gebruik die jaardag beginsel om daar uit te kom. Nou ongelukkig sit hulle die laaste week in die toekoms vir die wegraping, wat een mens weet nie hoe, in English we say, we don't know what is their hermeneutic of hulle methode van interpretatie, hoe hulle die laaste week kan wegsit. So die 70 week profesie wat 490 jaar duur, is definitief gebruik die jaardag beginsel, wat ander kerke ook doen, maar dalk verstaan of sien dit nie so nie. Nou, in Micha 5 vers 2, uit Juda kom een heerser in Israel, Malachi, ek stuur een boodskapper, wat die weg sal uitbaan, okay? En Zacharia, kyk, jou koning kom, regverdig en oorwinnaar, nederig, en hy ry op 'n esel. En dit is Jesus wat nederig is, maar hy ry op 'n esel. Hy was profeet dan, en hy gaan uiteindelik ons, en heidiglik, wat ek gesê het, is 'n priester, en hy gaan koning word. Die vraag op die einde, as ek net die ding oprol, sê die vraag op die einde van Dinsdag sê, aan watter redes, almal kan jy dink waarom jy in Jesus en sy dood vir ons glo, deel dit sabbat met die klas dele, en vra die volgende vraag, waarom is die bewys so onweerlegbaar? Vir my die 70 week profesie is staan uit, en Jesaja 43 staan verskriklik uit. Nou, dit sê ook in die les dat daar is ten minste 65 direkte messiaanse voorspellings. Nou, as jy vat die lotto, ne, die lotto is net 6 nommers, en dit vat 14 miljoen kanse of combinaties om dit te wen, ne, daar is 65 direkte profesieë van die Messias. Die nommer is so lank soos hierso tot die maan en terug. Okay? En dit is 65 nommers.
So dit is onmoontlik dat het nie die Messias is nie, maar ons weet, wanneer die Heilige Geest met ons praat, dat dit wel so is. Nou, ek het min tyd oor, ek is beperk op my tyd ook, en ek kom hier so in op woensdag, laat ek het net opskuif op die screen, hier so, en het sê daar woensdag. Nou, die Bybel en geskiedenis, met profesie, ok, het jy drie verskillende methodes van interpretatie. Jy het preterisme, wat beteken dus, in die verlede is dit gedoen. Jy het futurisme, wat beteken die profesie gaan eers in die toekomst uitgelewe word, en dan het jy historicisme, of historicism, wat beteken dat ons in die profesie kan kyk, en die Bybel lê uit wat gebeur het in die geskiedenis. En dit is wat ons hier so optel. Nou, dit sê in die middel daar, hier so lees 1 Korintiërs en al die ander verse, wat leer hierdie skryfgedeeltes ons oor slegs die historiese waarhede van Christusse opstanding, nie oor wat ook dit vir ons persoonlik beteken. Hier so, kan ons sien dat Jesus het vir ons sondes gesterwe. Jesus, die Gees van God, het vir Jesus laat opstaan, en hy gaan vir ons ook op dieselfde manier laat opstaan. Nou, 1 Thessalonicense 4:14 is een klein bykie moeiliker, en ek wil het net hier so opbring vir een oomblik vir jou. Ja. En het sê, want ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so, die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Baie mense dink hier so, dat die partij mense is reeds in die hemel en Jesus gaan hulle saam met hom bring. Daai vers gee nie een richting nie, en die ander verse 15 tot 17 sal help om dit te verduidelik. Wat dit hier so probeer verduidelik is dat, jy weet in die tuin van Eden, of toe God die skepping gedoen het, het hy die Sabbat, Genesis 2 vers 3, het hy die Saterdag of die Sabbat, het hy gehou. Een week daarna het mensdom dit self behou. So Jesus het vir die mense een voorbeeld gestel. Het is net soos toe Jesus in die toe Jesus gedoop is. Ok, Jesus is nie een sondaar dat hy hoef gedoop te wees nie, maar hy stel een voorbeeld vir ons. En net so, hier is ook in 1 Thessalonicense 4:14. Net soos Jesus opgestaan het, so gaan ons ook opstaan, en dan gaan hy ons saam met hom vat. As jy nou net kyk, laat ek gaan net my screen share weer hier afsit, en na ander plek toe gaan, hier, na my, hier, ok, dit sê, as jy hier so lees, hierboe, nie daar nie, hier, in die A83 weergawe, ons glo om is dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het, net so glo ons ook dat God saam met Jesus, die ontslapenis, wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. En dit is my hoop, dat Jesus ons gaan kom haal, en ons allemaal kan nie wacht daarvoor nie. Wat vir my verskrikkelijk interessant is, daar was baie ooggetuies, wat in die evangelies neergeskryf is. En as een mens na hierdie, net opkom daar, the case for Christ, the case for Christ by Lee Strobel, is een DVD, dis ook een boek, en dis een audioboek. En as jy daar na gaan, dan sal jy baie oplet, hy was een journalist gewees, en hulle sê dat, wanneer een prokureur iemand inroep en hulle story moet hoor, as daar verskillende ooggetuies is en hulle kom met die selle story, dan is dit amper asof die story opgemaak is. In die evangelies is die story amper een bykie anders, en dit bring
it brings a credibility to the story. So dit is verskriklik belangrik. Ek weet dat ek wag vir Jesus om terug te kom. En die Bybel verduidelik die Bybel. So deur profesie en geskiedenis kan ons verstaan wat die Bybel eintlik vir ons sê. Baie dankie David. Ja, leraar, dan gaan oor die geskiedenis wat die Bybel verhaal en alles wat precies so gebeur het. En al wat nog moet gebeur is, die Here moet ons kom haal. En soos ons kon sien, alles het gebeur, kan ons weet, dit gaan ook gebeur, prys die Here. Kom, ons gaan nou na donderdag toe, Rian. Ja, ons kom by donderdag en die vraag bo aan is, hoe die krag van die woord verandering teweeg kan bring, of nie vraag nie die stelling. En dan sê hulle vir ons lees 2 Konings 22 vers 3 tot 20. Wat het veroorsaak dat die koning Josua sy klere geskeer het? Hoe het dit wat hy ontdek het nie net vir hom nie, maar ook die hele volk van Juda verander het? As ons die stuk gaan lees het, dan so ons gesien het dat die hoofpriester het die wetboek van die Here in die huis van die Here ontdek. En wat soos ons verstaan, wat hulle praat van die wet, is die eerste 5 boeke wat deur Moses geskryf is, wat in die boek Deuteronomium insluit. En ons weet dat hierdie man sy vader en sy groot opa, kan ons sê, Manasseh, was vreselike wrede mense en hulle het God nie gedien nie. En in daai tydperk het die wetboek eintlik dan nou basis verlore geraak, maar hier sien ons dat dit teruggekeer is. Nou, daar is 'n Engelse gesegde wat hulle sê, Bible, die acronym staan vir Basic Instruction Before Leaving Earth. Ek sal eintlik sê, dit moet lees Basic Instruction For Leaving the Earth. Nou ja, daar is nie 'n F in nie, want dit is wat die woord voor gegee is. Die woord is gegee, dieselfde moet God se wet. Dit is nie daar gegee om ons te beperk nie, maar dit is gegee om ons te wys waar ons verkeer doen en hoe ons behoort te lewe, die lewe wat God wil hê ons as mens moet lei. En ons sien dat toe hierdie koning dit gelees het, was hy so geskok om te sien hoe ver het hulle van God se woord, van God se wet afgedwaal, dat hy sy klere geskeer het, want hy het sy sondigheid besef en hy het berou gekry daaroor. En hy het om tot God bekeer hulle skuld bely. En ons hoor vandag van hoeveel sulke store, mense wat nooit in God geglo het nie, wat in 'n tronk sit en dan 'n Bybel ontvang het ergens en hulle die Bybel begin lees en hoe die Bybel hulle verander het, omdat hulle daarin nie net hulle eie sonde sien nie, maar juist God se liefde, hoe God alles in plek gesit het en alles laat saamwerk om die mensdom te red. Ons sien dat hierdie koning dan onmiddellik ook 'n hervormingsproses dwars deur die land begin het. Hy het al die afgodsaltare en alles wat God gesê het is afgruwelike goed, het hy laat vernietig en hy het basies die volk teruggelei daar na God toe. Dan sê hulle verder, hoe word ons deur die Bybel oortuig van die krag daarvan wat ons lewens verander en aan ons die weg na verlossing toon? Dan sê hulle lees Johannes 16 vers 13, Johannes 17 vers 17 en Hebreërs 4 vers 12 en ook Romeine 12 vers 2. Nou ja, hulle sê die gees van die waarheid sal jou in die waarheid lei. Dit kry ons in Johannes 16 vers 1, Johannes 17 vers 17. Heilig hulle deur die waarheid, die woord is die waarheid. Staan in Johannes 17 vers 17, Hebreërs 4 vers 12, die woord van God is lewendig en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. Jy hoef nie met mense in argument gaan te betrokke raak oor godsdienst nie. Jy moet net vir hulle die woord reg uitvat en laat die woord die praatwerk doen. En jy haal net die teksvers, geef hulle die teksvers om te lees. Moet dit nie self vir hulle lees nie. Geef hulle die teksvers, sê wat verstaan jy, hoe lees hierdie ding vir jou? Want die woord van God praat regheid. Ons hoef hom nie te verduidelik of hom te verdedig nie. Hy is kragtig, hy kan homself verdedig. Hulle sê een van die kragtige getuienisse van die krag van die Bybel is 'n persoon se veranderde lewe. Soos ek al reeds gesê het, ons sien mense wat in die tronk sit en dan het hulle op 'n manier 'n Bybel in die hande gekry en dit begin lees sonder dat iemand onderrig gegee het.
en dan gee hy sy hart vir die Here, want die woord spreek tot hom, die woord oortuig hom van sy. So dis 'n unieke boek. Hy by dui nie net vir ons hy dui vir ons die geskiedenis uit van die wêreld en van die Christelike dom en hy is ook deur profeseë deurdrenk wat vir ons wys wat in die toekoms gaan gebeur en ons is in die bevoorregte posisie dat ons het nou klaar gemaak met Daniël en so aan en ons weet van al die profeseë wat daarin genoem is wat ons gesien het wat tot vervulling kom en so weet ons ook dat die res van die profeseë wat nog nie tot vervulling gekom het nie as al daai ander al reeds in vervulling gekom het hoeveel te meer hierdie paartjies wat nou oor is. So dit is 'n wonderlike boek. Ek dink net baie mense gebruik om nie genoeg nie. Dis 'n ding wat stof opgaar in die meeste huise. Ek dink dis omdat dit iets is wat ons te maklik kan bekom. En as ons gaan kyk in ander lande waar die Bybel verban is, hoe daai mense honger en dors na dit en hoe dankbaar hulle is as hulle een kry. So dit is 'n boek wat ons definitief meer tyd in moet spandeer. Daar is krag in God se woord en ons kan net bid dat daai woord ons sal vorm tot eer van God. Dankie julle. Dankie Rian, dit bring ons dan by Vrydag. En ek wil graag hierdie gedeelte lees, die Groot Stryd bladsy 9. Dit sê die volgende: God het in sy woord aan mense die kennis toevertrou wat nodig is vir hulle saligheid. Die Heilige Skrifte moet aangeneem word as 'n gesaghebbende, onfeilbare openbaring van sy wil. Hulle is die maatstaf van karakter, die openbader van leerstellings en die toets van die geestelike lewe. Dit is wat die Bybel is. Hierdie vraag vir bespreking het ons 3 vrae hieronder. Ek gaan dit lees op Vrydag se gedeelte. Op watter wyse bevestig die profeseë die Bybel se goddelike oorsprong? Hoe kan hierdie vervulde profeseë ons geloof versterk? Wow, jy kan net kyk na Daniël 2 waar die hele wêreldsgeskiedenis vooruit vertel is wat juist maak dat die kritisie nie van die boek Daniël hou nie. En nie eens te praat van die besonderhede in Daniël 7, Daniël 8 en Daniël 9 nie. In Daniël 9 vers 25 en daarom waar dit selfs noem wanneer die Messias sal kom tot op die jaar 27. Wow, as dit nie vir daai profeseë was nie, dan weet ek nie. Dit versterk definitief my geloof. Die tweede vraag, met verwysing na die vraag aan die einde van Dinsdag se studie, waarom is die bewys dat Jesus die Messias is so kragtig? Wel, sonder die Messiaskap, wat is die doel? Dan is die mens om verlore. Dan is dit wat die wetenskap glo, die waarheid, ons lewe vir niks. Ons lewe net vir dit wat op die aarde is. En dit sal tog ellendig wees. Maar ons het die hoop in die woord, in die skrif, dat Jesus het opgestaan, opgevaar, en hy kom weer en hy kom ons haal. Net so waar as wat het gebeur het, gaan hy ons kom haal ook. Derde vraag, Jesus en die apostels het onwrikbare geloof in die geloofswaardigheid en goddelike gesag van die Heilige Skrif getoon. Byvoorbeeld, hoeveel keer het Jesus nie self na die skrif verwys as dat die skrif vervul, baie keer verwys en na homself moes word nie. Lees byvoorbeeld Matteus 26 vers 54 en 56, Markus 14 vers 49, Lukas 4 vers 21, Johannes 13 vers 18, Johannes 17 vers 12. Daarom, as Jesus self die skrif, in sy geval, die Ou Testament, so ernstig opgeneem het, veral met betrekking tot vervulde profeseë, wat behoort ons gesindheid dan te wees? En ook teenoor die res van die Bybel. Wel, as het goed genoeg was vir Jesus, is het baie beslis goed genoeg vir ons. En wat vir my so treffend is, Jesus het nodig gehad om tyd te spandeer in die woord, om die woord in sy hart en in sy verstand te bære, hoeveel te meer nie ons nie. Baie dankie dat u by ons aangesluit het vir hierdie paneelbespreking. Dankie vir elkeen van julle, Maritjie, leraar Kruik en Rian, dat julle ouens saam met ons gesels het. Baie dankie vir julle kommentaar, die kykers, en volgende week maak ons weer so. Tot volgende week, God se ryke seën. Kom ons sluit af. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons gehad het om weer eens te sien dat die Bybel is nie net 'n boek nie, maar is die woord van God. Dis die boek van die lewe.
Dit is die brief aan die kinders. Dank je, onze Vader, dat ons het vandaag in onze eigen talen kan heen en kan lees. Help ons en gee ons honger en dorst vir u woord, zodat ons meer en meer van u kan leren. Ons bid het in Jesus' naam. Amen.